Hartelijk goeiemôre. Dankie aan al die gemeentelede wat vanoggend se diens bygewoon het. As gevolg van ons situasie in die land is ons nie toegelaat om nagmaal te bedien by die gemeente nie. Dis gaan ons dit nou so oor Facebook en YouTube doen. So asseblief gaan kry vir julle 'n broodjie en 'n glasie koeldrank of iets. En dan gaan ons saam nagmaal gebruik vanoggend. Kom ons lei die oë en buig die hoofde. Hemelse Vader, ek vra dat U in ons aanbidding vanoggend sal wees, soos wat ons uit die beker drink en die brood eet. Vader, wat ons vandag die maal vier, die laaste maal wat Jesus saam met die disippels geneem het, en ons doen dit tot herinnering van die prys wat Hy vir ons betaal het en die verlossing wat Hy vir ons gekoop het. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam alleen. Amen. Vandag gaan ons gesels uit Lukas 22 vers 19 tot 20. Kom ons lees dit saam. Daarop neem hy brood, en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan hulle en sê, dit is my lichaam, wat vir julle gegee word. Doen dit tot my gedagtenis. So het Jesus die brood geneem en hy het gebreek, en hy het vir elke disipel gegee, en hy het gesê, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word. Vanoggend onthou ons hoe Jesus se lichaam gebreek was, op die kruis en voor die gedurende die optog na die kruis toe, hoe dat hy gemartel was, hoe dat sy lichaam gebreek is, namens ons, dat hy die prys van die sonde vir ons betaal het. Dankie Here vir hierdie brood, wat U lichaam voorstel. Here, dat U die prys namens ons betaal het, dat U die las namens ons gedra het en het gebreek het, sodat U vir ons 'n nuwe las kan gee. Want U sê U las is lig. Ons neem dit aan vanoggend en ons dankie vir dit wat U vir ons gedoen het in Jesus se naam. Ons lees verder. Net so neem hy ook die beker na die maaltijd en sê, hierdie beker is die nuwe testament in my bloed wat vir julle uitgestort word. Onder Jesus is ons in 'n nuwe bedeling, 'n nuwe bloedverbond met hom, want hy het al sy lewe uitgestort vir ons, sodat ons 'n nuwe lewe voor God kan staan, gereinig en geheilig. Kom ons neem die beker en ons onthou en ons dankie Here dat U vir ons die prys betaal het, dat U vir ons nuwe lewe gegee het deur U liggaamse lewe uit te stort daar op die kruis. Ons dankie Here vir nuwe lewe en U vir nuwe hoop en dat U ons geroep het om heilig te wees soos wat U heilig is. Help ons om te lewe soos wat dit U behaag. Help ons om te wil en te doen en te wees soos wat U wil hê ons moet wees, soos wat U ons gemaak het om te wees, as U verteenwoordigers hier op aarde en dat U ons na U beeld geskaap het. Dankie dat ons vanoggend kan onthou ook, ons kan oorwin oor sonde, want U dit selfs vir Kain gesê in Genesis 4 vers 7. Dankie dat U ons die oorwinning gee vandag deur die bloed. En ek pleit die bloed van Jesus oor elkeen vir beskerming. In Jesus se naam dank ons U vir die beskerming, vir die liefde, vir die genade en vir nuwe lewe in die Nuwe Testament. In Jesus se naam. Amen. Soos wat ons nou die brood gebreek het en die druiwesap gedrink het, so wil ons die Here bedank vir hierdie nuwe dag, vir hierdie nuwe maand, vir hierdie nuwe week,
vir die Nieuwe Testament en dat ons in oorwinning en in blijdschap, soos wat die woord sê, die Heere het gekom om ons leven in vrede te brengen, soos wat ons leven wat het onbehaag. Dankie dat jylle saam met ons deelgeneem het aan vanoggendse nagmaal en ek bid God sy rykste seën oor elkeen van u oor hierdie week. May the Lord bless you and keep you, make his face shine upon you and bring you peace. In Jesus' name. Amen. Geseënde week, tot wederziens. Shalom.